Goeienaand, lieve vrienden. Baie welkom bij Vanaandse Pinksterdiens. Ek hoop dat dit met julle allemaal goed gaan tijdens hierdie grendeltijd. Ons allemaal sukkel maar en het bemoediging nodig. En ek het in hierdie tijd net bewust geword ook van die bemoediging wat ik uit die woord van die Here krijg. En Jezus sê daar in Johannes 15 vers 7: As julle in my bly en my woorde in julle, vra dan net wat julle wil en julle sal het kry. Broers en susters, ek glo dat in hierdie grendeltyd ons regtig baie dinge van die Here nodig het. Dinge wat ons sal help om positief te bly, om bemoedig te raak, om te weet dat die Here is by ons. Die Jesus wat hierdie woorde vir so baie mense al oor die afgelope dekades bevestig het, groet die vanaand met die woorde, genade en vrede vir jou, van God die Vader en Jesus Christus, sy Seun. Amen. Liewe vriende, ons thema vir vanaand is disippelskap gegrond of geanker in die woord van God. En daarom is ons skriflesing vanaand uit Johannes 8 vers 31 tot 32. Maar kom ons buig die hoofde en dan bid ons saam. Hemelvader, baie dankie dat U vir ons goed is en dat U ons gespaar het om ook vanaand op een baie besonderse wijze weer uit die woord saam te lees, om die woord te oordink. Here, ons wil vir U loof en prys vir U genade en vir U versorging die afgelopen twee dae met die milde reën wat ons ontvang het. Dit is so goed vir ons, Here, hier in die Kaap, om net weer te ervaar dat U sorg, dat U hier is by ons. Ons bid dat, net soos die reën, Here, U Gees vanaand met ons sal wees, en mag U woord ons inspireer en toerus en help om in ons disippelskap nader te groei aan U, zodat ons meer sal wees, soos Jesus. Amen. Broers en sisters, ons lees saam uit Johannes hoofstuk 8, vanaf vers 31 tot 32. Toe sê Jesus vir die Jode wat in hom glo, as julle aan my woorde getrou bly, is julle waarlik my disippels, en julle sal die waarheid ken, en die waarheid sal julle vry maak. Tot sover die skriflesing van die. Lieve vriende, ek het die voorreg gehad verlede week om saam met 'n vriend van my na sy plaas te ry. My vriend is 'n boer en hy het tyding gekry dat sy skape besig is om te vrek. Dit is so dat baie boere oor die afgelope 3 jaar deur groot droogtes en versoekings is. En ek het die vriend ondersteun deur saam met hom te gaan. En ons het op die plaas aangekom en ek moes saam met hom deur 'n paar emosies leef die afgelope paar dae. Maar wat 'n wonderlike ontdekking, terwyl ek ook die gedagte van disippelskap gegrond in die woord, geanker in die woord, kon oordink. Terwyl ons met sy skape werk en die oorsaak soek waaraan die skape dood is, merk ek die windpompe wat daar staan. En baie opvallend, dat die eerste windpomp wat my aandag tref, 'n windpomp is waarvan net die raam alleen daar staan. Die raam is ook so verwese. Hy het nie meer 'n kop nie, en hy het nie meer 'n stert nie. En ek loop toe nader om meer te sien oor van die windpomp, en ontdek toe dat ja, die boorgat is nog daar, maar is toegemaak. Die windpomp het ook nie meer pype, wat aan die koppelstuk tussen die kop en die stange verbind is nie. Ek dink toe dadelijk aan die gedeelte in Johannes 15 vers 2 wat sê, elke loot aan my wat nie vrugte dra nie, sny ek af, maar elkeen wat vrugte dra, snoei ek reg, sodat dit nog meer vrugte kan dra. Ek lees ook verder in vers 6. As iemand nie in my bly nie,
wordt hij weggegooi soos een loot en hy verdroog. Die mense maak sulke loote by mekaar en gooi dit in die vuur en dit verbrand. Hierdie windpomp is in stukke en baie van die onderdele is al reeds deur mense voor ons verwyder. Misschien het die kinders van dit geneem om daarmee te speel. Misschien was een onderdeel nodig om op een ander plaas, een ander windpomp wat werk, te herstel. Maar hierdie een staan hy daar, doelloos. Daar was ook hierdie ander windpomp wat baie heerlik in die wind gedraai het. En ek loop toe nader om te sien hoeveel water hierdie windpomp lever. Die windpompwiel het geweldig vry in die wind gedraai. Merk ek dat daar geen water is nie. Die windpomp is wel goed geanker. Daar is pijpen wat afgaan in die boorgat. Die stange is gekoppel aan die wiel. Maar absoluut nie een druppel water sigbaar nie. Om verskeie redes, miskien. Miskien is die vloek, die voetklep diep onder in die gat stikkend. Dalk is daar een gat in die pijp. Dalk iewers voor die water bokom, word het weggelei deur na een ander plek. Die uiteinde is, dat daar geen water boogronds nou beskikbaar is vir die gebruik van die diere of mens nie. En so besluit ek om toe nou maar na die derde windpomp te stap. En die derde windpomp, ook soos die tweede windpomp, draai heerlik in die wind. En die stange gaan op en af. En soos ek nader kom, kan ek hoor dat die werking van hierdie windpomp anders klink as die werking van die windpomp wat net in die wind draai, die tweede windpomp. Ek kan hoor dat die ratte van die windpomp swaarder kry, swaarder draai. Ek kan hoor hoe die water in die pype opgetrek word. Ja, en ek sien hoe die water uit die pype uitval in die dam. Bewys dat hierdie windpomp in werklikheid werk en water lewer vir mens en dier. En so dink ek toe dadelik aan Johannes 15 vers 4 wat sê: "Julle moet in my bly en ek in julle. 'N loot kan nie uit sy eie vrugte dra as hy nie aan die wingerdstok bly nie. En so julle ook nie as julle nie in my bly nie." Liewe vriende, hierdie windpomp is vasgeanker op die aarde. Sy pype is af tot in die waterbron. Hy is goed ingeënt, goed geanker, goed gerad. Hy is vas, hy lewer water vir mens en dier. En ek het dadelijk 'n parallel kon trek met disippelskap geanker in die woord van God. En het was vir my baie duidelik om te besef dat disippelskap baie soos hierdie windpomp kan wees. En dat ons in die lewe drie types van disippelskappe of disippelskapprosesse kan vind. Die eerste disippelskapproses wat ek sou kon vergelyk met die eerste windpomp, is 'n disippelskap waar disippels sê hulle is Jesus. Hulle ken Jesus, maar hulle het geen verhouding nie. Dis losstaande disippels. Dis disippels wat geen invloed het nie. Geen bydra kan maak tot die groei van ander nie. Dis basies 'n disippelskap wat volgens die woord van God dood is. En soos wat Johannes 15 vir ons sê, elke loot aan my wat nie vrugte dra nie, sny ek af. Disippelskap sonder vrugte is 'n dooie disippelskap. Is 'n nuttelose disippelskap. Die tweede type disippelskap wat ons in die kerk of in die samelewing kan kry, is 'n disippelskap wat pragtig lyk, soos die tweede windpomp. Disippelskap wat blom, gereeld kerk toe gaan. Gereeld vertel van Jesus. Vertel wat Jesus vir hulle kan doen. Vir my ander mense kan aanbeveel om kerk toe te kom. Om na Jesus te keer, maar self lewer hulle geen vrugte nie.
Dis die discipelskap wat zonder liefde is voor die medemens. Dis die discipelskap wat praat van liefde, praat van vrede, praat van ongerechtigheid, maar nie weet wat het inherent beteken nie, en nog minder dit kan lever, en dit as een doelwit op die tafel kan sit. Dis die discipelskap wat goed lyk van buiten, maar van binnen betekenisloos, net soos die tweede windpomp, prachtige anker, draai soos een ware windpomp, maar hy kan nie een druppel water aan mens en dier lewer nie. Dan lees ons in Johannes 8 vers 31 wat Jesus self sê, as julle aan my woorde getrou bly, is julle waarlik my disippels. Nie derde windpomp het my aan hierdie woorde van Jesus laat dink. As hierdie windpomp waarlik gekoppel is in die waterbron en alles in verhouding staan, dan lever dit die resultaat. Dan lever dit die water wat nodig is vir mens en dier om te oorleef. Daarom disipelskap geanker in die woord van God. Om een disipel van Jesus te wees, vra om geanker te wees, om ingeënt te wees, om gekoppeld te wees in en met die woord van God. Ons moet alles uit die woord vra. Ons moet alles daarin soek en daaruit neem. Wanneer ons in disipelskap praat oor ons gedagtes, oor ons drome, oor ons menswees, oor hoop, oor ons verlange, oor ons troos wat ons nodig het, oor die hulp wat onontbeerlik is vir ons oorlewing op hierdie aarde, as ons soek na leiding en wanneer ons wil groei in ons verhouding met Jesus Christus, dan moet ons geanker wees in die woord van God. Dan kan hierdie Bybel nie maar net 'n toeboek wees nie. Dan moet hierdie Bybel 'n oop boek wees. 'N boek wat ek daagliks lees. Ja, baie vinnig sal jy dalk vir my kan sê, maar ek kan nie my Bybel elke dag saam met my dra nie. Maar jy het 'n smartphone, 'n slimfoon. En ek is seker dat op elke slimfoon die Bybel is. En broers en susters, liewe vriende, om geanker te wees as 'n disipel van die Here in sy woord beteken dit om onvoorwaardelik byna sekond na sekond uit sy woord te leef, om ons hoop daarin te soek, om ons liefde daaruit te put. David skryf in Psalm 1 vers 3, wanneer ons disipelskap geanker is in die woord van God, en die woord van God sê Johannes in die eerste 4 verse van die boek, dat die woord Jesus Christus is. Ek kan dit maar gaan lees. Wanneer ons disipelskap prosesse, en ons het verlede keer gesê, disipelskap is die proses om meer soos Jesus te wees. Daarom om meer soos Jesus te wees, is om in hom te bly, om in sy, in die woord geanker te wees. Dan skryf David in Psalm 1 vers 3 vir ons, wanneer ons in die woord geanker is, as ons soos hierdie windpomp water lewer, dan is ons soos 'n boom wat by waterstrome geplant is, wat op die regte tyd vrugte dra en waarvan die blare nie verdroog nie. Hy is voorspoedig in alles wat hy doen. Dis 'n boom wat vrugte dra. Dis 'n disipelskap wat vrugte dra. In Galasiërs 5 vers 22 lees ons, die vrug van die gees, of sou ek sê, die vrug van 'n geankerde, woordgebaseerde disipelskap, is liefde, vreugde, vrede, goed, geduld, vriendelikheid,
goedhartigheid, getrouwheid, nederig en selfbeheersing. Die grendeltyd en die nieuwe leven waarin ons staan, die veranderde tye, het baie uitdagings. En om geankerd te bly in die woord van God is 'n uitdaging. Maar ek wil ons allemaal bemoedig deur die gebed wat Jesus self vir ons gebid het in Johannes 17 vers 20 en 21. Jesus bid en vra, ek bid echter nie net vir hulle wie die disippels en sy volgelinge is nie, maar ook vir die wat deur hulle woorde tot geloof in my sal kom. Ek bid dat hulle allemaal een mag wees, net soos u Vader in my is en ek in u. Dat hulle ook in ons mag wees, sodat die wêreld kan glo dat u my gestuur het. Liewe vriende, Jesus bid vir daai gewortelde verhouding met God, die Seun en die Heilige Gees. Ons disippelskap in veranderde tye sal alleenlik resultate oplewer as ons hierdie gebed van Jesus ernstig opneem. My gebed in hierdie Pinkstertyd is dat ons opnuut sal dink oor ons disippelskap en die prosesse wat daaraan verbonde is en hoe ons dit kan aanpas, maar hoe ons dit kan anker sodat dit 'n blywende, 'n voortdurende proses is waaruit ons gevoed kan word. Net soos die derde windpomp, onophoudelik terwyl die wiel draai, terwyl die skape water nodig het, water voorsien, sodat hulle kan bly lewe. Liewe vriende, disippelskap as 'n proses het nodig dat ons geanker sal wees in die woord. En die woord is Jesus Christus. Mag u opnuut die verhouding met Jesus Christus ondersoek en mag ons een van die dae en mag u binnekort soos die derde windpomp leef. Amen.